Ek wil vandag met julle oor 'n konsep gesels wat ek dink nie almal wil hoor nie, want ons wil net die goeie kant hoor van wat dit is om die Here te dien. Maar ons wil nie hoor dat dit 'n groot opoffering is, of ons wil ook nie hoor dat dit nie noodwendig altyd met ons sal goed gaan, of ons wil ook nie hoor dat as ek nou my hart en my lewe vir die Here gee, dan moet daar mos nou geen moeilikheid op my pad kom nie. As mens agter na die woord van God kyk, dan sien 'n mens dat Jesus het baie duidelik gemaak het, dat dit 'n groot opoffering is as om hom te volg. En moet nie verkeerd verstaan nie, as ons hom volg en ons hart en ons lewens oorgee, dis die beste ding wat 'n mens kan doen. Maar dit beteken nie dat alles maanskyn en rose gaan wees nie. Dit beteken nie dat jy in die beste huis gaan bly en die beste kar gaan ry, beste klere gaan dra, soos baie ouens dit wil weerspieël of baie ouens dit predik selfs en baie instansies selfs ons vertel, gee net jou hart en jou lewe vir die Here en alles sal regkom. Ja, alles sal regkom wat jou verhouding met hom aanbetref en verhoudings met mense aanbetref. Maar swaar kry en moeilikhede sal ons nog steeds beleef hier op aarde terwyl ons hier wandel, want ons bly in gebrokenheid en ons het te doen met die vyand wat nie tevrede is as ons hart en ons lewens vir die Here gee nie. En daarom sal hy ons aanval en hy sal allerlei dinge op ons pad stuur. Daarom kom die woord en hy sê vir ons dat as ek en jy in Christus is, het ons 'n vrede wat alle verstand te bowe gaan. 'N Vrede wat ons ervaar ten spyte van omstandighede, ten spyte van wat uiterlik gebeur in ons binneste, is daar 'n sterk wete, is daar 'n vaste vertroue. En dis wat Hebreërs 11 ook sê, geloof is 'n vaste vertroue op dit wat ons nie kan sien nie. Ons kan nie ons uiteinde sien nie. Ons weet ons gaan hemel toe. Ons weet ons gaan om by Jesus te bly. Ons weet ons gaan deel wees van sy koninkryk, ons sal reeds deel van sy koninkryk, maar nog in 'n groter mate wanneer hy ons kom haal. Maar ek wil vandag dit vasmaak in jou hart, dat jy onder geen illusie is, en miskien dalk nou sopas jou hart en jou lewe vir die Here gegee, miskien kyk jy na hierdie video op Facebook of op YouTube, en dalk het iemand dit vir jou ge-WhatsApp, dat jy nooit onder die illusie sal wees, dat as ek my hart en my lewe vir die Here gee, nou gaan daar niks slegs na my kant toe kom nie, want dit is juist waar baie mense dan seer kry, as dit is wat ons baie keer predik of baie keer vir mense vertel, gebeur daar iets drasties of geliefde gaan dood of iets slegs gebeur met ons, dan sê ons, ja kyk, die Here is nie vir ons nie, ja kyk wat het die Here gedoen, hy kon dit gestop het of hy kon dit gekeer het, maar Jesus het ook nooit hierdie illusie geskep nie, want terwyl hy op aarde wandel, ek wil dit vir julle lees, die opskrifie is, dis Lukas 9 vers 58, maar die opskrifie, of vers 57 geskies, die opskrifie is, hoe Jesus gevolg moet word. Nou, hier is Jesus aan die woord, en praat met die mense rondom hom, maar die woord sê hierso, terwyl hulle op pad was, sê iemand vir hom, ek sal u volg waar ook al u gaan. So, hierdie ou het gesien dat disippels vir Jesus volg, en as die skare wat hom volg, en hy dog, het jy, ek sal ook hier op die bandwagon klim, as ek het so kan stel, ek wil ook Jesus volg. En Jesus antwoord om die volgende, hy sê vir hom, toe sê Jesus vir hom, jakkals het gate en voëls het neste, maar die seun van die mens het nie eens 'n rusplek vir sy kop nie. So Jesus probeer vir hom sê, John, jy kan my volg, maar dit is nie glamour en eer nie. Ek het nie eens 'n huis waarin ek bly nie. Hy sê, jakkals het gate, die voëls het neste, ek het geen huis nie, ek het nie eens 'n plek om my kop neer te lê nie. En aan 'n ander een sê hy, volg my, nou is Jesus aan die woord, en hy sê vir 'n ou, volg jy my? Maar hy antwoord, Here, laat my toe om eers terug te gaan, om my pa te begrawe. En toe sê Jesus vir hom, laat die dooies hulle eie dooies begrawe, maar gaan, verkondig jy die koninkryk van God. Ek dink is baie harsh van Jesus om dit te sê vir 'n man wat so pas sy pa verloor het, of sy pa afgestaan het in die dood. Maar binne die konteks moet ons weer eens verstaan dat Jesus probeer vir hierdie ou sê dat as jy my wil volg, is daar baie kere wat jy gaan moet sê nee vir sekere dinge. En eintlik, as ons die Here volg, sê ons daarmee. So, weer eens, ek sal nooit die evangelie goedkoop maak nie. En ek wil ook hê dat jy dit goedkoop maak. En jy wat kyk daarna, moet besef dat om jou hart en jou lewe vir die Here te gee, is nie goedkoop nie. Dis 'n duur prys wat betaal is deur Jesus Christus. So as jy jou hart en jou lewe vir die Here gee, moet jy weet, ek gee totaal en al oor aan hom. En hy is my alles. Hy is my alles in my lewe. En daarom sal ek alles los ter wille van sy koninkryk. Nog een het gesê, dis vers 61, ek sal u volg, Here, maar laat my toe om eers
my familie by die huis te gaan groet. En toe sê Jesus, iemand wat die hand aan die ploeg slaan en ander omkyk na wat agter is, is nie geskik vir die koninkryk van God nie. Ek dink, dit is baie harsh woorde wat Jesus hier gesê het, en miskien dit wat ek nou gaan sê is ook harsh. Weet, ons maak baie keer in die lewe baie meer van dinge wat rondom ons gebeur en in ons kinderslewens gebeur en in ons gesinslewe gebeur. Maar ek wil vir jou sê, ek is 'n gesinsman. Ek is 'n pa, baie lief vir my kinders, baie lief vir my vrou. Maar as dit kom by Jesus, dan is hy nommer 1 in my lewe. My vrou is nommer 2 en my kinders kom daarna my vrou. So, jy het 'n keuse vandag. Die woord sê in die Ou Testament, God is 'n jaloerse God. En even more so, as hy sy seun gestuur het, om 'n prys te betaal aan 'n kruis, en hy het ons dier gekoop, met die bloed wat hy gestort het, wil ek vandag vir jou sê, met wie praat hy, as hy sê, kom en volg my, praat met elkeen van ons. Jy wat jouself 'n kind van God noem, jy wat dalk hierdie video kyk en sê, ek stel belang, ek wil graag Jesus volg, wil ek vandag vir jou sê, dis nie 'n goedkoop besluit nie, dis 'n duur besluit, dis 'n besluit wat Jesus jou duur gekoop het, ja, dis gratis, dis vry, dis verniet, want hy het dit vir jou gegee, daar's niks wat ek en jy kan bring, wat kan maak dat Jesus vir ons gesterf het, nie, hy het vir ons gesterf, omdat hy ons so lief gehad het, dis die woord wat vir ons dit ook sê, want so lief het God die wêreld gehad, so hy het ons so lief gehad, dat hy seun gegee het, maar, as ek en jy besluit om hom te volg, hier is 'n klomp voorbeelde in hierdie skrifgedeelte wat ek gelees het, een wat sy pa wou begrawe, die ander een wat sy ma en pa wou gaan groet het, en die ander een wat gedink het, glamour en eer, Jesus ruk hom net bietjie terug na die reality toe, en sê vir hom, luister my seun, my vriend, ek het nie eens 'n huis nie, as jy my gaan volg, moet jy alles los, en daar is 'n ander voorbeeld ook in die Bybel, waar 'n ryk jong man na Jesus toe gekom het, en sê, van klein tyd af, hou ek alles, ek hou by die wet, en ek hou by die woord, en ek kom al hierdie dinge na, en Jesus noem het ook nog vir my, sê, die Here jou God lief hê met jou hele hart en siel, hy sê, dit het ek ook gedoen, hy sê, nou maar gaan, en gaan verkoop jou goed, en volg my, en die woord sê, hy het sy kop gesak, en hy was hartseer, want hy kon nie dit doen nie, hy kon nie die oorgawe maak nie, en vandag, sit jy miskien, en die Here sê vir jou, hou op om jou hand in die ploeg te slaan, en terug te kyk, sê, ja Here, ek wil nog net hierdie besigheid koop, Here, ek wil nog net hierdie voertuig koop, Here, ek wil nog net daai ding doen, Here, ek wil nog net graag trou, Here, ek wil nog graag babietjies hê, Here, ek wil nog die hou verskonings maak, en volg die Here ten volle, want hy sê, soek allereerst die koninkryk van God, en al die ander dinge sal vir jou bygevoeg word, wat noem hy daar, sê, praat van kos, praat van het lere, en praat van Matteus 6, Matteus 6, waar Jesus gesê het, soek allereerst die koninkryk van God, my challenge aan jou is, dat as jy sê, jy is 'n kind van God, ek sê, ek is 'n kind van God, moet ons bereid wees, om alles af te lê, en hom ten volle te volg, en hom ten volle te dien, so, mag jy gestig wees met hierdie woord, mag jy uitgaan, en 'n verskil maak vir die Here, en kom ons soek nie verskonings nie, kom ons begin skouer aan die wiel te staan, te slaan, en kom ons sit ons hande aan die ploeg, en ons ploeg, en ons kyk vorentoe, en ons maak 'n verskil in die koninkryk van die Here. Here, ek dankie, dat ons vandag die woord kan hoor, en waar ons miskien dalk voel, jy was harsh ten opsigte van hierdie ouens, het gesê, Here, ons sal jy volg, en aan hulle het jy gevra, volg my, en hy was sy pa gaan begrawe, en sê, die dooi is met hulle self begrawe, en aan het gesê, Here, ek sal die volg, en sê, ek het nie huis nie, ek het nie plek waar ek my kop kan neerle nie, en die ander het gesê, Here, laat ek net my ma en my pa gaan groet, en het hom gesê, iemand wat sy hand in die ploeg slaan en terugkyk, is nie geskik vir die koninkryk van God nie, en Here, ons mag dalk sê, ja, dit is vir pastore, of vir ouens wat voltyds in die bediening staan, maar hierdie skrifgedeelte is vir iedereen elk wat sê, ek is 'n kind van God, want as ons sê, ons het ons hart en ons lewens vir u gegee, en ons behoort aan u, dan het ons alles opgegee, en gesê, Here, kom woon in ons harte, wees koning van ons lewens, ons is nie meer in beheer van onsself nie, of van ons eie lewe nie. Daarom bid ek, Here, dat mense, elkeen wat hierdie video vandag sien, dat hulle
regtig sal nadink oor die feit, hoe is my verhouding met die Here? Is ek bereid om alles op te gee? Is ek bereid om alles op die lyn te plaas? Is ek bereid om my hand aan die ploeg te slaan en hom te volg en hom te dien en hom te verheerlik? Of wil ek eers graag dit of die of daai of dit doen? So ek bid Here vir erns in ons harte. Die tyd het minder geraak. Ons kan nie meer speel met ons verhouding met U nie. Ons kan nie meer woer speel met die koninkryk van God nie. Ons het nodig om 'n verskil te maak. Ons het nodig om mense te vertel dat Jesus red. En obviously Here weet ons dat as ons nie behoort, maak nie saak wat ons kan toekom nie. Dis soos daai gelykenis wat U vertel het van die huis op die rots. Die winde kan kom, die reën kan maar kom, dit staan vas. Maar die huis wat op die sand gebou is, word weggespoel. Mag ons die huis wees op die rots, Jesus Christus. Ons dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.